In doksery glo ons daarin om hande te vat met die skole in ons omgewing, sodat ons 'n impak kan maak in die lewens van die volgende generasie city changers. So doksery het 'n proses naamlik Tree Transforming Educational Environment wat ons implementeer in ons skole en wat skolewerkers bemagtig om te funksioneer met 'n gesindheid wat hoofde, personeel en leerders ondersteun om 'n gesonde en lewegewende omgewing te skep. In die afgelope jaar was al skolewerkers betrokke by Hoërskoolpunt, Hoërskool Outeniqua as ook Laerskool Outeniqua en in 2024 plaas ons ook 'n skolewerker in Laerskool Hartenbos. Skolewerkers help personeellede met ondersteuning as ook deur leerders te bedien, te ondersteun en na hulle te luister. Verder skep hulle ook geleenthede van waardering vir personeellede. Dit is ook vir ons belangrik om inspraak te lewer in die lewens van leerders wat gekies word vir die leerlingraad. Daarom bied ons opleiding aan om hulle te bemagtig om 'n verskil te maak in hulle skole. Goeiedag. My naam is Tanya de Kok en ek is die life coach by Hoërskoolpunt in Mosselbaai. Deur middel van Doksadaya het ons skool 'n skolewerker van 3. Dit is vir ons 'n baie groot voorreg. Elke pouse spandeer hy tyd saam met ons leerders en veral saam met seuns wat uit gebroke huise uitkom. Op 'n woensdagoggend vroeg voor skool het ons kickstart en daar kom hy saam met ons bymekaar, ouers, kinders en personeel en ons spandeer tyd om die woord van die Here. Ek wil vir Doksadayo en vir Tree baie dankie sê vir hierdie voorreg om so 'n skolewerker by ons skool te kan hê. Baie dankie. Baie dankie vir jou bydrae en jou vennootskap in hierdie droom. 'n Droom om te sien hoe hierdie omgewing verander omdat God regeer. Jy word ook uitgenooi indien jy nog nie 'n finansiële vennoot is nie om een te word sodat ons saam hande kan vat en meer impak kan hê in die tuinroete.